Boeremaats. Hallo julle. Arney het baie goed gedoen. Ja, ek het baie goed gedoen. Wanneer? Ja, maar so mens wonder partykeer, mens kry partykeer komplimente. Komplimente. Ja, komplimente en dan weet 'n mens nie eens waaroor dit gaan nie. Ja, waaroor gaan dit nou eintlik, hè? Maats, sy het 'n baie goeie rapport huis toe gebring. O, dit, ja, ek is baie trots daarop. Nou, wil jy vir ons sê hoe het jy dit reg gekry, Arney? Huh? Hoe het ek dit reg gekry? Ek het eksamen geskryf. O, okay. En hoe het jy voorberei vir die eksamen, want jy was nie baie in jou kamer nie. Nee, ek het 'n ander triek. Het jy 'n ander triek? Ja. Wat se triek is dit? Dis 'n triek wat ek my nageleer het. O, jou ma het jou dit geleer. Ja. En wat het sy jou geleer? Sy het my geleer om baie mooi te luister. Om baie mooi te luister. Ja, baie mooi te luister. So hoe het dit jou gehelp? Nee, as ek in die klas sit nie, dan luister ek net baie mooi en dan trek ek dit hier binne in my kop en binne in my hart en dan weet ek dit mos. Ja, En dan hoef ek dit nie so baie te leer nie. so luister is nogal 'n belangrike ding. Ja, my nasie, nee. Ja, hier kom die les. Ja, mens het een mond en twee ore en 'n mens moet dit in daai volgorde gebruik. Wat bedoel jy daarmee? Nee, 'n bietjie minder praat en baie meer luister. Maat. Oom Salomo. Ja, is dit daai slim oom van die Bybel? Ja, maat. Oom Salomo was 'n baie wyse koning gewees. O, nie slim nie. Nee, hy was baie wys. Maar sy wysheid het hy by die Here gekry. Ja, die Here het dit vir hom geleer. Ja, maat, die Here het dit vir hom geleer, want toe die Here toe hy nog baie jonk was. Ja, toe hy baie jonk was, was hy mos al koning gewees. Ja, en hy was baie skrikkerig. Ai, regtig. Ja, toe vra hy vir die Here, toe die Here vir hom sê, jy kan my enigiets vra. Toe vra hy, gee my 'n luisterende hart. Daar's dit weer, nee. 'n Luisterende hart. Ja, maat, 'n luisterende hart. Ja, bid dit van die Here altyd, dat jy ook 'n luisterende hart sal hê. Kom ons bid saam. Here Jesus, gee vir ons 'n luisterende hart. Amen. Amen. Ja, 'n luisterende hart. Mooi bly maats, hoor. Tot hy.